Goeiedag, baie welkom hier saam met ons, by ons oggendoordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus, een van sy top 3 disippels, natuurlik Johannes. En Johannes het so groot invloed in die kerk gehad, so groot invloed op die eerste gemeentes gehad. Hy was die kerkleier wat alles by mekaar gehou het met sy hele theologie van liefde. Hy het Jesus' boodskap, ons moet mekaar lief hê, altyd verder gevat. So kom ons al kyk, vandag se woorde, 1 Johannes 4, vanaf vers 7 af, hy sê, geliefdes, laat ons mekaar aanhou lief hê, want volmaakte liefde is van God afkomstig. Elkeen wat so lief het, is uit God gebore, en ken God persoonlik. Elkeen wat nie so lief het nie, ken God nie persoonlik nie, omdat God liefde self is. Hierdie is die woorde wat ek sê Johannes amper bekend gemaak het, in die moderne wereld. Hy is die leraar van die liefde. Hy is een wat ons uitdaag van wat is volmaakte liefde. En hy sê liefde is nie Hollywood emoties nie. Nee. Liefde is nie I fall in love and I fell out of love. En liefde is nie in die bed spring, saam met die eerste een, saam met wie jy aantrekking voel nie. Liefde is nie net altyd ja nie. Liefde is nie net altyd gee nie. Johannes kom en hy is die een wat ons leer. Liefde is om God te ken. Liefde is heilig. Liefde het 'n volmaaktheid aan hom, liefde het 'n strengheid aan hom, liefde het selfs hel in sy gesprekke. En dis wat Johannes kom doen, hy sê ons moet lief hê soos wat Jesus lief gehad het. Nou hy het vir Jesus gesien die tempel skoonmaak, hy het vir Jesus gesien die fariseërs konfronteer, hy het vir Jesus gesien waar hy sê, gaan weg agter my, julle weet nie waarvan julle praat nie, hy het liefde in aksie gesien. Kan ek sê, dis seker een van my grootste begeertes, om die wysheid van liefde van Jesus so firsthand te beleef. Johannes het, en hy sê, as jy God ken, dan sê jy groei in liefde. En dis my en jou uitdaging. As ons God ken, groei ons in liefde. Liefde vir medemens. Nie net liefde vir my kinders en huis, en liefde vir waar het makkelijk is, en liefde vir mense soos ek nie. Liefde vir ons vijande. Jesus het sê, jy moet jou vijande lief hê. So hierdie uitdaging van liefde is wat Johannes altyd na jou toe sal bring. So as jy 'n boek sou lees van Johannes, en dis die bestseller, want hy het so groot kerk, en hy is so suksesvol, en hy doen goed so uitermate goed, en hy is die top leier in die kerkwereld. Weet jy wat sou hy geskryf het? Liefde. Dis 'n boek waaroor Johannes sou skryf. Liefde. So kom ons bid, Here, ons wil aanhou groei in liefde, want groei in liefde is groei in God. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, die uitdaging van ons moet mekaar lief hê. Jesus, sy eie woorde aan ons, hierdie is die groot gebod, jy moet mekaar lief hê. Here, hoe moet ons nog daaraan groei, want volmaakte liefde is kennis van U en hoe U lief het, en hoe liefde prakties lyk. Here, hoe bid ek vandag weer vir ons allemaal, volgelinge van Jesus, dat ons sal groei in kennis van U en kennis van U liefde prakties. Dankie daarvoor, Here, ons word gevul met liefde. Liefde kom uit ons binneste uit. Liefde is strome van lewende water uit ons uit. Dankie daarvoor, Here, mag ons groei in kennis, mag ons groei in liefde. Is my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.